He was there in the end. He'll be there, he'll be there. And after all, our hands have wrought, he forgives all the glory out in all this. He came here for the rescue. Lost, find him there, find him there. After night, dawn is there, dawn is there. And Lord.
bring a sacrifice of praise. Melt down before you and seek your face. Was God Sondag in die kerk en die res van die week was hy maar net hy was daar. Ek het hom in 'n boksie gesit. By die kinderhuis was ek elke week omtrent by 'n verskillende kerk. For the longest time I struggled with my identity, whether I was enough man, whether I was a man at all. I had no relationship with my in-laws. Daar was tye gewees wat mense aanhoudend gesê het, jy weet, raak ontslaaf van die man. Jy kan nie so aangaan nie. Jy word uitgelaat of jy voel nie geliefd nie, jy voel nie 'n pa wat daar is vir jou nie. Wat 'n wond is wat seker eskaleer en groter word. Ek het baie gebattle om die Here te aanvaar. In graad 11 jaar toe neem ek vir die Here as my pa aan. Die Here het my werklik baie uit die donker tyd kom haal. Toe God my kon verander het hy my drasties kon verander. Ek sê altyd dat my vrou was eintlik my Here gewees, want sy het nooit opgehou bid nie. Die herstel tussen my en God het plaasgevind, daarna kon die herstel tussen my en my pa plaasvind. My son, he said, "Dad, how was it?" And I said, "Bugs, I gave my life to the Lord this weekend." He said, "Dad, finally we can talk to each other." And it blew me away. En hy seentjie wat seer gekry het, hy seentjie wat alleen was, daai herstel het plaasgevind. Totaal en al. 'N wonderwerk. Daar word goed oopgebreek wat jy nooit gedink het sal oopbreek nie. I guess the awesome thing simply is that the common denominator is not that we're family, but the common denominator is that we know Christ and that we serve Christ. Jy praat makliker, jy gee makliker 'n drukkie, jy kan makliker sê
Ek is lief. I get to be a husband to my wife. I get to be a father to my children. I get to be a mentor to other men in my community. Dit is so lekker om te weet die herstel tussen my en God het plaasgevind daarna kon herstel tussen my en my pa plaasvind. The only value that matters is my value in him and not in the opinions of other people around me. Ek wil alle mans eintlik uitdaag om by 'n punt te kom om nie vas te kyk aan 'n aardse vader of aan 'n aardse vriendskap nie, maar om te begin soek na 'n dieper goddelike verhouding. Die Here sien wat jy bereid is om te doen. En aan die einde van die dag is die reward as jy uitgehou het en gebid het en gesalf het, is dit soveel groter. Ek glo regtig daaraan dat veg vir jou huwelik is die beste ding wat jy kan doen. Hallo julle. In die laaste 7 jaar het ek besef dat Camp David as tool my die geleentheid gegee het om afstand te kry van die wêreld, om anders te kan dink en anders te kan sien. Mag Camp David vir die res van sy toekoms die gebrokenis van hart help genees. Die wat dood is, help opstaan uit die dood en lewe bring vir die wat dit nodig het. In Jesus naam wees geseend. Lekker joke in die Camp David manne. So die groot vraag is wat het Camp David ons geleer die afgelope 10 jaar? En verseker die een ding wat vir my uitstaan is om jou swaar te vat en jou wapenrusting en te ver vir al wat jy werd is. Nie asof jou lewe daarvan afhang nie, maar omdat jou lewe daarvan afhang. So Jacques, jy is ouwens, mis jou, mis julle manne, mag het 'n awesome aand wees, mag die toekoms wat voorlê vir Camp David nog meer guns en groot dinge inhou. Geen meer slaphartskinde nie, kom ons staan saam, veg saam, die oorwinning is groot. Lief julle, mis julle, cheers! As hy en so is 10 jaar ook verby, Jacques, baie geluk met 10 jaar se harde werk. From shepherd boy to king. Ons het gesien hoe manne gedraai het en ons is al deur tawwe tye saam gewees. Ek weet Vader is trots op jou gehoorsaamheid. Dankie daarvoor. Dankie vir die inspraak in die manne se lewens. Baie kampe gesien waar ouens stikkend ingekom het en waar Vader regtig gekom het, hulle kom genees het. En alles uit gehoorsaamheid gebore. Dankie vir alles en geniet die aand verder.